Goeiedag, welkom in die Kragdag Ateljee. Annemarie Bremner aan die woord. Ja, nou is ons in die warm water saam met Striebel Eltron. Ons gesels met Theo van Rensburg oor die maatskappy se oplossings om water warm te maak, want dit bly mos maar die grootste kragvreter. Kragdag gaan oor hernubare energie, om energie te bespaar, elektrisiteit te bespaar. Julle het 'n hele paar oplossings vir mense, want die ding wat die meeste krag vreet in 'n huis is die geyser. Wat is julle oplossing? Dis korrek. So, Stiebel Eltron is gevind deur Dr. Theodor Stiebel 100 jaar terug en van daai dag af het hy 'n groot fokus gehad op hernubare energieprodukte en ons doen dit als deur tegnologie. Al ons produkte word gemaak van die hoogste gehalte en om dit so gemaklik as moontlik vir die eindverbruiker te maak. So een groot oplossing wat ons het is 'n hittepomp. Dis ook een van ons grootste verkopers in Suid-Afrika. Dis 'n integreerde eenheid. So as ek bedoel integreerde eenheid is jy het jou hittepomp bo en dan jou silinder onder wat die water hou. So jy haal jou geyser uit en jy sit jou hittepomp in. Jy haal jou geyser uit, sit 'n hittepomp in, bespaar meer as 80% krag onmiddellik. Hoe werk dit? Hoe kry dit water vir minder krag warm? Kortliks hoe om dit op te som is, hittepomp is amper soos 'n gewone handpomp wat jy vat. So ons almal weet as jy daai lug in en uitdruk, die welf of die voorkant van daai pomp raak vuurwarm. Ja. Dis amper half die tegnologie wat gebruik word hierso. So ons suig die lug in, die omgewingslug van buite wat niks geld kos nie en dit is vir altyd daar. As dit nie meer daar is nie, is ons nie meer hier nie. So dit sal vir altyd Dis daar altyd wees. daar, ja. So dit suig die koue lug in en dit word dan onder hoë druk geplaas en dan hardloop ons 'n 500 watt kompressortjie en dan word hierdie, ek weet nie wat se Afrikaanse woord hier, refrigerant word verander na warm gas en die warm gas maak dan die silinder warm. So kragbesparing is, ons gebruik het 500 watt, 0 0.5 kilowatt per uur. Nou, ek het gehoor mense praat nou al van 'n COP. Dit is nou die omskakelingswaarde wat hulle gee van die krag wat jy insit na die hitte wat jy uitkry. Korrek. So wat is julle So COP, coefficiency of performance, wat dit basies sê is ek sit soveel kilowatt in, so ek sit 1 kilowatt in, wat kry ek uit? En ons COP op hierdie spesifieke eenheid is 4.55 in realistiese omstandighede wat ons hier in Suid-Afrika kry. Met ander woorde, vir 1 kilowatt krag wat ek insit, kan ek 4.5 kilowatt se hitte uitkry. Korrek. En gratis. Al is dit yskoud. Al is dit minus 5 grade of 42 grade buite, jy gaan 4.55 kry. Watse ander oplossings het julle om nog water warm te maak? Om Ek nog verstaan daar's water- kitsoplossings ook. Natuurlik. So oor 100 jaar is daar 'n groot verskeidenheid van produkte wat ons gemaak het. Die ander een is kits waterverwarmers. So die konsep is dieselfde as gas. Hierdie is net elektries, want elektries kan jy altyd opwek. As gas klaar is, is gas klaar. Nie om gas sleg te praat nie, maar een probleempie wat jy altyd het, jy is altyd in die moeilikheid. Die water is altyd kokend warm en dan maak iemand die kombuiskraan oop en dan is dit yskoud en dan blaas die vlammetjie dood en so hierdie is 'n baie mooi En as jy onder die stort staan, is die gas klaar. Ja, so jy moet altyd meng en ja, jy is altyd in die moeilikheid. Met hierdie een is jy nooit in die moeilikheid nie. So 'n mooi kompakte eenheid wat jy in jou badkamer sit en op hom kan ons spesifiek 42.5 grade stel en hy gaan vir jou 42.5 grade gee op jou outlet. Jy kyk nou omtrent so 6 liter 'n minuut stortkop wat jy moet gebruik. Wat vir jou eintlik 'n goeie is, 'n goeie lekker stort. Dis nie druppeltjies wat fyn drup nie. Jy gaan jouself skoon kan was. En die nice ding van dit is hy's altyd af. Hy gebruik nooit elektrisiteit nie. Al wanneer hy aangaan, jy maak die warmkraan oop, koue water kom in die eenheid in, binne 10 sekondes maak die element hom warm en hy gee vir jou presies wat jy hom gestel het. Binne 10 sekondes. Binne Dis allemaal 10 blitsig. sekondes. Ja. Nou ja, voor die tyd het jy vir ons 'n interessante storie vertel oor die Duitse dokters. Vertel net vir ons van hierdie slim plan wat julle daar uitgedink het. So ons het ook 'n klein kits waterverwarmer. Hy is omtrent net so groot. Dis 'n 3.5 kW eenheid. Hy kom met 'n Suid-Afrikaanse 3-punt prop. Werk baie gemaklik. Maar ja, ons weet dokters, hulle wil baie kliënte inryg en die geldjies maak. So hulle wil redelik vinnig hulle hande was en hulle moet hulle hande was tussenin kliënte. Ja. En hulle wil ook nie aan die kraan elke keer. Hulle wil ook nie aan die want daar's kraan. kieme. So ons het 'n eenheid en dan het ons die tap ook, maar jy kan enige ander kraan ook gebruik. Dis 'n sensorkraan. So 'n sensorkraan, as jou hand jou voor is, dan gaan hy aan. En wat ons dan doen is ons stel hom so 2 meter. So soos die dokter aangeloop kom om sy hande te was, 2 meter van die wasbak af, gaan hy aan. Hy kom by die wasbak, was sy hande en hy kry nog R1000 vir die volgende kliënt. Dis wonderlik. Nou so van hernubare energie gepraat. Nou as ek nou so een van julle hittepompe by my huis in het, moet ek nou Eskom se krag daar sit of kan ek sonkrag gebruik? Ja, so dit is hoekom ons by Kragdag is en ons vind aanklank met mense wat half dieselfde dink as ons. So as jy hiernatoe kom, kan jy 'n oplossing vir jou hele huis kry. Jy kan jou sonpanele kry, jy kan jou inverter kry, jy kan jou batterye kry en dan 'n hittepomp. Want wat ons hittepomp doen, hy het twee stellings. So jy kan either jou Eskom krag gebruik waar jy dan 500 watts gaan voor betaal wat minimaal nie is, baie is wat nie nie. baie is nie, maar dan kom hy standaard uit met 'n funksie om hom van jou inverter of jou omkeerder kan jy 'n kabel trek. En wat die omkeerder dan gaan doen is, hy gaan sien daar's ekstra krag wat geproduseer word, maar hy het nêrens om dit te gaan nie, so gewoonlik sal jy dit verloor. Hy stuur dan 'n sein na die hittepomp toe, hittepomp gaan aan en jy kan hom stel, ek wil na 65 grade toe gaan, want dit kos my nie krag nie. In ander woorde, jou hittepomp kan amper soos 'n battery dien vir jou Korrek. sonkrag. Ons gaan na baie plekke toe en dan ons is by die solar show ook gewoonlik en dan sê ons hierdie is 'n solar battery. Want al daai ekstra krag wat jy sou verloor het, stuur ons na die hittepomp toe en met sy 90 mm insulasie om die tank gaan hy daai water vir jou baie lank warm hou. Het julle enige spesiale aanbiedings by Kragdag? Ja, by Kragdag gaan ons spesiale aanbiedings hê waar op ons hittepomp, op ons skitswaterverwarmers en ook waterfiltrasie. Op die waterfiltrasie gaan daar groot besparings wees, 20-30%. En as mens jy nou misloop by Kragdag, waar kan hulle julle toerusting koop? En is dit duidelik gemerk, staan daar Stiebel Eltron op? Stiebel Eltron, as daar nie Stiebel Eltron op staan nie, Dan is is dit dit nie nie 'n Stiebel Stiebel Eltron Eltron nie. So, die beste manier is kontak ons, gaan na ons webtuiste toe of stuur vir ons 'n e-pos. Ons webtuiste is www.stiebel- of die minustekentjie eltron.co.za en dan vra ons gewoonlik vir die kliënt, weet wat se tipe oplossing soek jy, want party mense weet nie van al die oplossings daar buite nie. En dan sal ons sê, okay, hierdie is 'n goeie oplossing vir jou. Wat se area is jy? Hierdie is die naaste tak wat voorraad aanhou. Gaan koop daarso, sorteer dit uit. Ook as mense installasies soek of daar's loodgieters daar buite, ons bied gratis kursusse aan om ons enige eenheid te installeer waar hulle dan 'n vennootskap met ons kan loop. So mense kan by hulle naaste hardewarewinkel, Hardewarewinkel mense of wat- groot loodgieterwinkels ja, kan hulle daar dit buite. kry. Ja. Dit was van Theo van Rensburg wat so lekker met ons gesels het en maak 'n punt daarvan om by hulle 'n draai te maak op Kragdag. Dankie vir die geleentheid. Dankie vir die tyd. Dit was aan Theo van Rensburg van Stiebel Eltron. Maak seker julle maak 'n draai by daai uitstalling. Dit klink vir my daar's sommer 'n hele klomp lekker spesiale aanbiedings.